Okay, dit is vandag Sondag die 9de April. Hier is ons in die greenhouse. Wat ek toe gister gedoen het, is ek het van die plante het ek net onder in water gegee. Soos daai is, en ek het nat gespuit met die spuitding. Van hulle het ek nat gegooi. Hierdie boonstes het ek deur nat gegooi en hulle lyk my is al klaar. Ek dink hulle is al redelik amper droog. Jy weet, heeltemal droog. Hulle het almal nog hierdie wit goed op, maar ek weet nou nie of dit is die goggel en of dit is die gif wat jy gespuit het nie. Die meeste van hulle lyk nogal redelik geswel. So ja, dis oulik van hulle. Nie daai onderstes nie. Hulle lyk asof hulle nog meer groei as enigiets anders. Maar hierdie ene, kan jy mooi sien hoe hy geswel is. En dan hierdie is nou baie nat lyk my. Hierdie ene. Hy lyk wel in die water gestaan. Ek het nie besef hier so groot, daar's nie 'n gaatjie hier in hierdie ding nie, so ek het hom nou geskuif. Maar die ander lyk heel oké. So ja, dit is die greenhouse sustertjie. Hierdie plant is die ergste, dink ek. So ek gaan hulle weer spuit met iets van daai gewe. Maar nou aanmaak en spuit. Sien jy die epidendrum? Nie waar sy tag is nie. Nie tag nie. En dan hierdie ene het ek gesouk gister. Ek weet nie of hy 'n probleem het dat die blare nie oopgaan nie. Ek worry daaroor eintlik. Ons moet maar navraag doen. En daai ene lyk ook fyn. Okay, dis die greenhouse. Die werseltjies gaan aan. En ook hierdie klein plantjies.